Liewe familie, vriende, as 'n mens so na die briefie kyk wat so mooi vir ons afgedruk is, staan daar so mooi, Zandri se heengaan was skielik en baie onverwags. En vir alle familielede en vriende is dit inderdaad 'n geweldige en 'n gevoelige verlies. Ons harte is vandag seer. Maar ons vind troos in die wete dat Zandri se soektog verby is en dat sy in die hemel koninkryk rus en vrede kan vind. En dat op by God selfs en slegs 'n ewigheid van geluk op haar wag. Nou het haar stem stil geword en haar plekje baie leeg en ons sal haar beslis mis. Ons gaan haar vriendelike en onopgeruimde geaardheid onthou. Dit gaan bly voortleef. Om vir ons wat agterbly voortdurend kosbaar en onvergeetlik te bly. Ons dink vandag terug aan Zandri. En haar sterwe word dan diep betreur deur haar familie. En daar is al die name, Madri, Lusay, Marnus, Martin, ouers, broer, en ons as familie en vriende. En ek dink so as ons net nou so bietjie na die herinneringe gaan kyk, dan toe ek het nou na dit gekyk het, het dit vir my so 'n prentjie deurgegooi van 'n lewe wat geleef is, want ons het memories. En dis die memories wat agterbly. 'N mens kom en gaan, maar jou herinneringe aan hulle gaan nooit weg nie. Ek het dit al baie vertel en dalk moet ek dit weer vertel. Maar ek onthou dat toe ons klein was, het ons altyd plaas toe gegaan. Daar Mondetjie was daar plaas, derde heuwel. En dan het al die neefies en niggies by mekaar gekom, by ouma, op die plaas. En vir daai week het ons my ouma bankrot geëet. Dit was wat ons gedoen het. En daai een laaste dag, net voor ons allemaal weer die Transvaalers weer terug Transvaal toe gaan en die Kaapenaars weer terug aan Kaap toe, daai laaste ete het ouma alles uitgehaal wat sy kon. En ons het dit gepolies, opgeëet. En toe my ouma nou so dink, sy het nou vir ons genoeg gegee. Toe vra sy, het julle nou genoeg gehad? Jaak my neef af. Hy sê, ouma, hoe lyk dit met 'n blik pere? Daar is ouma in die spens en sy kom met daai groot blikke, daai koeblikke, van die koevallei daar waar Mondetjie is, kom sy uit en ons polies hom ook. Ons hoef nou nog, en dis hoeveel jaar verder, hoef ons net as familie by mekaar te kom en te sê, ouma, hoe lyk dit met 'n blik pere? Ouma is al in 1992 oorlede. Maar as dit sê, dan is ouma net hier by ons. En erns in die onthou van Zandri en ons interaksie met haar, hoop ek en jy kan net so iets van die memories gereeld afstof. En sê, sy is weg, maar sy is nie. Sy is hier. En daar gaan sy nooit weg nie. So dis my gebed dat die Here vir ons elkeen en vir julle as familie in die besonder sal bly troos. En vir julle sal onthou dat 'n liggaam gaan weg, maar mens nie. Is hy. Ons kan dit koester en ek hoop net nou as ons lekker saam kuier, praat en vertel wat onthou ons, want dis die goed wat vir Zandri in ons lewe gaan hou. Mag ek en jy deur memories ook nog steeds hoop kry. Nog steeds iets kry vir môre en vir oormôre. Net op waar ons is, kom ons raak stil voor die Here. Vader, bly swaar om iemand spesiaal te groet. Dis sleg om te dink aan die feit dat Zandri nie meer by ons is nie. En as ons vandag hier by mekaar is om daaroor na te dink oor die lewe, ons eie lewe, dan kan ons net sê, Here, wat ons as mense nie kan nie, kan U. En wat ons as mense nie kan wees nie, is U. En ons weet dat ook in Zandri se laaste tyd was U. Ja, dwars deur haar lewe was U ook. Maar U bly 'n getroue God en as U vir Zandri kom haal het, dan weet ons dat U vir haar iets beters kom gee het. En daarmee wil ons onsself troos.
met die wete dat as God dan die finale gee, dan is dit die heel beste. Ons wat agterbly, kry swaar, sleg, ons dink aan baie goed, ons dink aan baie goed wat ons uitmis. Maar dankie Here dat ons kan weet dat ons U kan vertrou, met ook ons eie lewens, en dan ook veilig in U hand kan voel, want U weet altyd beter. Al verstaan ons dit nie, wil ons dit vandag bely. En kom bid ons dat U vir ons gaan vashou, ook hier waar ons by mekaar is, en waar ons dink aan Zandri, en ja, ook na U kyk, as die een wat vir ons in moeilike tye ook paaie en gedagtes kom oopmaak. Seën vir ons hier, waar ons nou by mekaar is, en ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Toe ek met Maarten gepraat het, en hy my vertel het van Zandri, en hulle wat vir Zandri gekry het op die bed, met die Bybel langs haar oop. Toe besef ek, wanneer een mens so in jou eie lewe toch na een klomp goed gaan soek, dan kom jy achter as Psalm 146 eindelijk een thema wil kom inlei, dan sê hy, moet op prinsen nie vertrou nie, moet op mense nie staat maak nie, want hulle gaan weg. Hulle laat jou in die steek. En dan sê hy, maar jy kan op die Here vertrou, want hy is nooit weg nie, en hy los jou nooit uit nie. Toe besef ek dat, in die laaste tyd van Zandri se lewe, het die Here sy teenwoordigheid deur sy woord, ook haar lewe, kom aanraak. En dis hoekom ek toe gekies het, om Psalm 23 deur te werk, maar ek gaan ons so 'n bietjie in die middel begin, want waaroor gaan dit? Dit gaan oor in jou alleen tye, in jou swaar tye. Is dit juist die tye wat jy na God toe gaan om met hom te praat, om met hom te worstel, om regtig te sê, Here, wat gebeur nou in my lewe? En dan skryf Dawid, hy skryf so mooi, ek lees dit so uit die direkte vertaling uit, selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dis U staf en die stok wat my gerus stel. In die hande is ons veilig, nuwe vertaling, die stok en die staf lei my. As 'n mens hierdie deel gaan vat, dan begin 'n mens net so klein bietjie in Dawid se kop ingaan. Hoekom sê Dawid hierdie goed? Want Dawid is 'n ou wat natuurlik so klein bietjie oor sy eie lewe ook reflekteer en sê, wat het in my lewe gebeur? Toe hy hierdie psalm geskryf het, dan kyk hy nie net na die lekker goed in sy lewe wat gebeur nie. Hy gaan harder so bietjie en hy sê, maar joe, hier was donker tye in my lewe. Daai keer wonder ons, wat was daai donker tye? Uit die aard van die saak, kan hy my so in die begin van sy lewe gaan kyk, toe hy nog 'n klein seentjie was, nog nie groot genoeg om in die oorlog te gaan veg nie, so hy was nog nie 'n man nie, so hy was nog nie 13 nie. Het Samuel al hom kom salf as koning. Maar sy eie gesin het gedink, hy is eintlik maar net die skaapwagtertjie, niks werd nie. En hy is die een wat een kant gebly het. Door alleen, terwyl hy skape opgepas het, was hy die een wat teen die leeu's en die bere moes beklei het, 1 Samuel 16 vertel hy verhaal. Dawid alleen moes in die donker tye van sy lewe veg. En dan dink 'n mens ergens Dawid se verhaal verander so 'n bietjie beter. En dan sê nee, glad nie. Nadat Goliat en die hele verhaal van Goliat in Dawid se lewe ingekom het, het sy skoonpa al die pad gesoek om hom dood te maak. Dit was Saul wat nie Dawid se wonderlike, ek wil sê, geliefdheid van die gemeente kon hanteer nie. Skoonpa beklei teen skoonseun. Toe Saul dood is, dink wees, okay, nou is die wêreld so 'n bietjie beter. Nee, toe word Dawid koning. En ergens in sy lewe vorentoe, kom sy eie seun teen hom in opstand. Die donker van Dawid se lewe, toe sy leeroowerste vir hom kon sê, Absalom is dood. En Dawid huil in sy hart. Donker, donker, donker. En dan kom so een verhaaltjie in Dawid se lewe in. 'N verhaaltjie wat Dawid droog gemaak het, en ons almal weet van die hele verhaal van Batseba. En Nathan die profeet het vir Dawid kom sê, jy is die man. En Dawid het in sy donkerte ingegaan, want hy is so bang, God gooi hom weg. En as jy daai donker wil lees, gaan lees Psalm 51. Waar hy sê, Here, en neem u gees
nie van my af weg nie. Donker tye. En dan kom ons agter dat selfs hierdie donker tye in Dawid se lewe was nie dit wat eintlik oor Dawid gesê word nie. Ons weet maar min daarvan. Al wat ons praat oor Dawid is dat die Jode vandag nog terugkyk na Dawid. Sê hulle daar was nie 'n tyd in Israel se geskiedenis soos die tyd van Dawid nie. Hy is nog steeds die hoogtepunt in die geskiedenis van Israel. Maar Dawid sê, in my lewe het ek donker tye gehad. Donker. Maar ek het altyd God by my gehad. En dis hoekom hy sê, hy sê selfs al gaan ek in die donkerste kloof en donker dieptes in, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. 'N oop Bybel, Zandri op die bed, aneurisme, God was daar, by Zandri. En dan begin die mens kyk oor hoe werk die Here. Dan lees ons bietjie terug. Hy begin die Psalm te sê, die Here is my herder. Ek ly geen gebrek nie, of ek kom niks kort nie, of niks ontbreek my nie, afhangende van wat die vertaling hy gebruik. Skielik wil Dawid kom sê, maar in my donkerte was die Here nooit weg nie. Hy is my herder. Hy is die een wat elke keer vir my kom help om by 'n nuwe pad uit te kom. Hy sê het so mooi, groen weivelde laat hy my rus, na waters waar daar rusplek is, lei hy my, hy gee my nuwe lewenskrag, hy lei my op die regte paaie, ter wille van sy naam. Dawid wil kom sê, 'n gelowige is nooit sonder God nie. Maar om 'n gelowige te wees, en God by jou te hê, beteken nie, dat dat donker op jou pad nie gaan kom nie. Dawid sê dit. Hy sê, in my tye moes ek by groen weivelde uitgekom het, want ek was nie daar nie. Ek moes by waters van vrede en rus uitkom, want ek was nie daar nie. Maar is net die Here wat my soontoe kan vat. 'N oop Bybel. As ons hier lees van 'n stok en 'n staf, dan wil dit amper iets kom sê van die teenwoordigheid van God. Moses se staf, Aaron, en hulle het met die staf het hulle die Rietsee oopgekloof, Jordaan oopgekloof, baie goed gedoen met 'n staf. Wat eintlik kom sê, die Here is hier. Nou wil Dawid kom sê, die Here is hier. En omdat hy hier is, voel ek veilig. Daai staf het vandag 'n ander formaat, en dis die Bybel. Want God is deur sy woord in ons lewe teenwoordig. En deur sy woord is hy juist besig om vir my en vir jou te kom help om na ons eie lewe te gaan kyk en die donker raak te sien, maar ook die een wat almagtig is raak te sien. Die God wat ons nooit los nie. Maak nie saak wat ons omstandighede is nie. Maak nie saak hoe ons voel nie. Maak nie saak hoe die lewe ons hanteer nie. Hier is 'n God wat sê, ek wil vir jou elke keer terugbring na my teenwoordigheid. Ek vat jou elke keer terug na die woord toe. Ek vat jou elke keer terug in 'n verhouding met God. Dan skryf Dawid, hy sê die Here is my herder. En skielik gaan dit daaroor om te sê, wie is die een wie ek en jy kies? Om elke dag 'n pad te loop en te weet dat al gaan mense my in die steek laat, of al gaan die wêreld my in die steek laat, of al gaan ek ergens heeltemal alleen voel, ek is nie alleen nie, want ek het 'n ewige God by my. Die Here, my herder. En skielik dwing dit vir my en vir jou om te sê, wie is die een op wie jy kan staat maak? Want mense kom en gaan, die kom ons agter, maar die een wat onwrikbaar vas in ons lewe is, is 'n getroue Here. En dis wat hy so mooi sê. Hy sê, al gaan ek in die donkerste kloof, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my, dis U teenwoordigheid, U staf en die stok, wat my gerus stel. En dan is dit wonderlik dat Dawid iets kom sê van, waar lê die vrede wat 'n mens kry? Nie in die veldslae wat jy gewen het nie, want Dawid het baie gewen. Nie in die posisie wat jy bekleed het nie, want hy was koning. Nie in alles wat hy by mekaar gemaak het nie, want hy was niks werd nie. Maar sy verhouding met die Here. En dan sê, dit bring die oorvloed, niks anders nie.
En dan sê hy, u dek vir my tafel, voor die oog van my teestanders, u verfris my kop met olyfolie, my beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg, al die dae van my lewe. Toe ek dit lees, toe besef ek, wow, Jesus tikkie geheim uitgesit vir my en vir jou. Dawid sê, net goedheid en troue liefde sal my volg. Ek was lank 'n polisman gewees, en dan was jy aan moeilike omstandighede blootgestel. En ja, jy het nie geweet of jy van hierdie onluste gaan terugkom nie, jy het nie geweet van of jy ry, soos ons nog gepraat het, gaan doen het, of jy gaan terugkom nie. Maar ek het geweet, dat maak nie saak wat met my gebeur nie, die Here is by my. Wat maak nie saak waar ek is nie, sy troue liefde maak, dat hy al die pad by my is. Dikwels is het so dat ons eindelijk van wil weghardloop in ons eie lewe, want ons wil die eie lewe leef. Dan wil het amper hierdie vers kon sê, maar hy gaan ons nie los nie. Al wil ek hom wegwens, hy is nie weg nie. Nooit nie, want sy troue liefde sal my volg. Al die dae van my lewe. En skielik besef 'n mens, as die Here kom sê, hy is 'n vader, dan sê as 'n vader sê, ek kan nie my kind los nie, 'n moeder kan nie my kind los nie, ek is 'n ouer. En maak nie saak wat in jou kind se lewe aangaan nie, ek bly altyd sê, dat as het met jou kinders goed gaan, gaan het met jou goed. Dis hoe dit werk. En hier kry ons God wat kom sê, ek is so aan jou vasgebind, dat selfs in jou donkerste tye, in jou moeilikste tye, is ek ook daar. Goedheid, troue liefde, sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal bly terugkeer, en die ander vraag, vertaling daarvan is, ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Skielik kom sê Dawid, as ek 'n keuse kan maak, dan is het om elke keer in die hand van 'n genadige God te val, Martin Luther se woorde. En hier kry ons vir Zandrie wat gelê het op die bed, met die Bybel oop, wat sê in my donker uur, is God nie ver nie. In my donker uur, weet ek, na wie toe ek kan gaan. En dan, in die donker uur, die ontdekking, God is nie weg nie. Hy is nie ver nie. Hy is daar. Daar waar sy woord oopgemaak word, is God. En hierdie ontdekkingsreis, dat wanneer ek dan God in my lewe beleef, en 'n klomp goed anders uitwerk as wat ek wil hier moet uitwerk, beleef ek vrede. Want hy vat my soontoe. Hy vat my na waters waar daar rus is. Hy vat my na groen weivelde toe. Dis die God wie ons aanbid. En vandag kyk ons nou en sê, ja, Psalm 23 kan dalk inspoel op Zandrie se lewe, maar dalk my en jou lewe ook. Ons almal sit hier met 'n klomp gedagtes. Ons sit hier met 'n klomp vrae. Ons sit met 'n klomp uitdagings en ons sit met 'n klomp goed wat ons glad nie weet hoe om te hanteer nie. Dan sê Psalm 23 Dawid, die Here is die een wat my oppas. Die een wat my bystaan, die een wat my lei, die een wat my nie los nie. Al verstaan ek baie nie. En hoor mooi, Dawid het nie verstaan, hoekom is hy vlug vir sy lewe nie. Hy is dan koning. Dawid het nie verstaan, toe hy aangesalf is as koning, dat sy boeties en sy pa van hom terugjaag, en sy gaan pas skape op nie. Dawid het nie verstaan nie. Hy het nie verstaan dat sy eie seun teen hom in opstand kom nie. Hy het dit nie verstaan nie. Hy het nie verstaan dat sy eerste vrou hom gevloek het nie. Hy het dit nie verstaan nie. Maar hy het gesê, ek klou vas aan God. Want hy is die een wat vir my by die beste gaan uitbring. En skielik kan ek en jy ook sê, al verstaan ons 'n klomp goed nie. Al maak baie goed nie sin nie. Al is vir ons moeilik om na môre en oormôre te kyk. Hier is Dawid wat kom sê, ek het ook gesukkel, maar ek het aan die Here vasgehou. In Psalm 37 vers 5,
Skryf jy so mooi. Hy sê, laat jou lewe aan die Here oor. Vertrou op hom. Hy sal sorg. Dit was my tekstvers as polisman, waar ek hom net in Engels vir my vertaal het om te sê, moenie worry nie, watch net, want dis hoe die Here met jou pad loop. En dis iets wat ek en jy vandag kan hoor. Ons kyk na herinneringe, ons verstaan 'n klomp goed nie, maar ons kyk na 'n oop Bybel, en ons ontdek 'n God, wat kom sê, ek loop saam met jou 'n pad. Psalm 139 kom maak het nog so klein bietjie intiemer. Hy sê, jy kan nie van my af weghardloop nie, want dan gaan jy na die hoogste berge toe, as ek daar, gaan jy in die diepste klowe in, is ek ook daar. Ek los jou nie. En dis so iets wat my ouma oor my kom vertel het, ek kan het nie onthou nie, maar sy het gesê, ons was ergens, toe sy by ons gekuier het, in Pretoria, dis van die Kaap af, was ons na Mahem toe, daar wel een lekker jaag met die karre, en my ouma, my ma vertel vir my, dat my ouma my hand so vastgevat het, die dag, toe ons daar is, want ek was een ou wat, maak jy saak waas nie, ek is nieuwsgierig, ek gaan kyk oor als, ek is rond, en sy het my hand so vastgegryp en gesê, o Boeta, jy kan in die einde van hierdie aand jou hand kom soek, maar ek gaan hom nie los nie. Dis Psalm 23. God kom sê, ek los jou nie. En die beste wat ek vir jou kan gee, is die teenwoordigheid in, is om in my teenwoordigheid te wees. En dan is dit so mooi, as hy sê hierso, al die dae van my lewe, en ek sal thuis wees, ek sal bly terugkeer, na die huis van die Here, tot in lengte van dae. Dit hou nie op nie. God se liefde, hou nie op nie. En om in sy teenwoordigheid te eindig, beteken Zandri leef vandag net op 'n ander plek. En dit hou nie op nie. Sy kry vandag die beste, wat ons vra kon wens, nog beter. En dit hou nie op nie. Dalk net, laat dit vir my en jou weer dink, om te sê, saam met wie loop ek en jy jou pad? Is dit die Here? Kan ek en jy ook vandag kom sê, die Here is my herder? En ek sien kans vir die donker en al die sleg op my pad, want ek is nie alleen nie. Of sê ons nog, soos Frankie Sinatra, I want it my way. Dalk ontdek ons iets niets. Om te sê, in die sleg van vandag, word ons gedwing om te kyk saam met wie reis ons. En ontdek is 'n God wat kom sê, ek wil saam met jou reis, en ek gaan nie ophou nie, want jy is vir my kosbaar. En mag ons iets daarvan vandag saamvat. En mag ek en jy dalk op ons eie manier kom sê, die Here is my herder. Die Here is die een saam met wie ek wil loop. En dan hoor ons Johannes 10. As Jesus kom en hy kom sê, maar ek is die goeie herder. En dan kom sê iets baie mooi daarmee saam. Hy sê, en wat die Vader vir my gegee het, is die belangrikste van allemaal, en niemand sal hulle uit my hand uit wegruk nie. Dalk net, kan ek en jy dit onthou. COVID het gekom, hy het in ons lewe ingespoel en het 'n klomp goed kom verander. 'N klomp goed rondom ons het gebeur waaroor ek en jy nie beheer het nie. 'N klomp goed maak het vir ons partykeer baie swaar en baie moeilik. Nou hoop ek gaan ons weer ergens Psalm 23 weer hoor. Die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. Ek kom niks kort nie. Niks sal my ontbreek nie. Want as ek vir God het, het ek alles. Dis wat Dawid vandag wil kom sê. En Zandri se lewe op aarde het saam met God uitgegaan. 'N oop Bybel, 'n lekker vars verhouding. Mag ek en jy dieselfde doen. Vader, as ons vandag so 'n bietjie terugkyk na ons eie lewe, dan het ons elkeen maar tog 'n paar verhale van donker dieptes, diep klowe, dal van doodskaduwee. Hoe ons ook al daarna kyk. En ons kyk terug,
en ontdek u troue liefde. Want soveel keer het ons nie geweet hoe ons hier verby gaan kom nie. En tog het ons, want u troue liefde volg ons. Vandag is dit my intense gebed vir die familie, dat u die een sal wees wat ek vandag kom sê, ek is jou herder. Ek is die een wat saam met jou loop. Ek is die een wat jou gaan vashou. Ek is die een wat vir jou 'n nuwe wêreld eendag oopmaak. 'N nuwe Jerusalem. En as ons vandag hartseer is aan die een kant, is ons bly aan die ander kant, omdat Zandri by haar Jerusalem uitgekom het. In God se stad, met hom as die lig, met hom as liefde, wat nooit ophou nie. Kom help vir ons om vandag ook te kom sê, ek kies. Ek kies die Here as my herder. Ek gaan hom toelaat om met my te werk, sodat ek al meer naby aan sy hart kan kom. Ek gaan ontdek dat ek kan droom. Lekker dat ons kan praat oor iemand wat lewe. Alles is nie by ons nie. En wat ons 'n bietjie kan dink aan haar, en ek wil nou kans gee vir die familie om net op 'n spesiale manier terug te dink aan Zandri. We begin by Madri. Wil jy sommer kom asseblief, Martin, jy is sommer hier vashou. En na Madri gaan Martin sommer self ook iets sê. Julle kan daar staan, hoor. Staan sommer hier so dan, dan kan julle hom neersit. Daar, wat sê daar staan? Ja, sê kan daar staan, ja. Familie en vriende, dankie dat julle vandag hier is. Ek wil net vir julle vertel hoe spesiaal my ma vir my was. My ma was vir my baie spesiaal. Sy het altyd 'n spesiale plek in haar hart gehad vir my. Ek het altyd 'n spesiale plek in my hart vir haar. My ma was die mooiste en die oulikste mens in die wêreld. En sy het iets in haar gehad wat niemand anders het nie. Niemand kan my ma vervang nie. Nie tannies, ooms, sissies, boeties, niggies, neefies, oumas of oupas nie. Niemand nie. Familie en vriende, ek wil net vir julle sê, as julle iemand verloor het wat jy baie lief vir was, dink net, God het dit gedoen vir 'n rede, nie net somme nie. Mama, ek, sissie en boetie gaan jou baie mis. Ons is baie lief vir jou. Dankie jy. Jy kan regtig daar, jy kan regtig daar staan, Martin. Zandri het nog altyd reg gekry om hierdie introwert van 'n rekenmeester uit sy gemaksone te neem. Wel Zandri, vandag kry jy dit vir oulaas reg. Om hier te staan is een van die moeilikste dinge wat ek ooit in my lewe gaan doen. Maar ek doen dit uit liefde en is 'n baie groot voorreg vir my. Ons paadjie saam het in 1999 begin.
Ek onthou toe ek haar die eerste keer sien. Sy het uitgestaan tussen al die meisies daardie aand. Sy was energiek met 'n glimlag wat my aangetrek het. Ek was hierdie skaam ouetjie, maar toe sy skelm vir my loer het ek geweet, vir jou wil ek beter leer ken. Ek onthou ons eerste ontmoeting. Ons het hier na gesels oor alles en nog wat en ons het saam die son sien opkom. Sy het net die vermoë gehad om nooit 'n gesprek te beëindig nie. Sy kon vir ure lank gesels. Ons universiteitsdae was sorgeloos, vol opwinding en baie, baie memories. Oral waar Zandri was, was sy die middelpunt van die geselskap. Mense was mal oor haar. Maar tog, as ons alleen was, dan was sy myne. Elke rugbywedstryd wat ek gespeel het, was sy getrou langs die veld. Elke besering wat ek opgedoen het, het sy met liefde opgesond maak. Ek onthou ons troudag, dit was 2004. Ek is nie bewus van 'n bruid wat ooit soveel moeite gedoen het om daai dag elke detail net perfect te hê nie. Dis soos sy dit wou hê. Dit was ons dag. En dit moes perfect wees. Nodeloos om te sê, maar ons huweliksnag was seker die grootste partytjie ooit uit die geskiedenis. Ek en sy en 'n paar van ons vriende en familielede en baie van julle sit hier vandag, het saam deur nag en daai was 'n bruilof wat baie van julle nooit sal vergeet nie. En ons het ons in Bronkhorstspruit gevestig in 2005. Ek onthou hoe moeilik dit was vir haar. Sy was weg van haar familie en haar bekende omgewing. Maar Zandri was aan my sy, elke tree van die pad. Getrou aan haar persoonlikheid, het sy baie vinnig vriende gemaak. Ek onthou hoe mense gereeld uit Pretoria uitgery het om vir ons, eintlik meer vir haar, te kom kuier. Zandri was net so deel van mense dat hulle haar nooit kon los nie. Ek en sy het soveel memories saam gemaak, reg oor die wêreld. Ek onthou Disneyland. Sy kan net nooit genoeg van Mickey Mouse gekry het nie. Ek onthou ons in Central Park, New York, op 'n bankie gesit het en die bloedrooi herfsblare saggies oor ons neergedaal het. Ek onthou die etes in die straatkafees van Parys en Rome. Ek onthou ons in die sneeubaljare in die Alpe. Die lei lekker dae op die strande van Mauritius en Zanzibar. Maar ek onthou ook die roadtrips af Kaap toe, Suidkus toe. Die kuiers by Badplaas. Die sonndagmiddag piknike wat ons gehou het sommer net hier buite die dorp by Isimvelo. En sommer net ons vyf as 'n gesin wat om die blok gaan stap het op 'n sonndagmiddag. So geseënd, so bevoorreg. Ons is geseënd met die grootste geskenk ooit. Madri is gebore in 2010. Ons het vir soveel jare gebid vir haar koms. En Zandri was 'n wonderlike ma. So wonderlik dat God ons nog twee keer geseën het met die grootste geskenke ooit. Vir Lulu en Marnus. Ons kinders was Zandri se alles. Haar liefde vir ons kids was onbetwisbaar. Sy was soos 'n leeuwyfie as dit by hulle kom. Niemand mag hulle durf seermaak het nie. Ek onthou hoeveel keer ek haar moes ompraat om nie in te meng as daar selfs net ietsie kleins by die skool of 'n maatjie se huis verkeerd geloop het nie. Ek onthou elke verjaarsdagpartytjie wat sy vir ons kinders gehou het. Soveel liefde en soveel moeite het daarin gegaan. Zandri was nog altyd iemand wat jy deur 'n ring kon trek. Sy het altyd so smaakvol aangetrek. Ek onthou sy het die kinders opgedres het toe hulle klein was. Altyd net die beste. Sy het soveel avonture saam met die kinders aangepak. Die foto's op my rekenaar het my net weer daaraan herinner. Zandri was 'n mensemens. Al wat vir haar getel het, was mense. Sy het nooit geweet wat in die nuus, die politiek of die daaglikse gebeure in ons land aangaan nie. Maar sy het presies geweet wat in elke mens naby haar se hart aangaan. Dis wat vir haar getel het, mense se harte. Ek onthou haar gesprekke wat sy altyd oor die foon met haar vriendinne gehad het en met haar familie. Ure op 'n slag. Altyd met 'n stukkie raad of omgee vir 'n ander persoon wat seer of stikkend is.
Zandri het my geleer wat emosies is. Sy het my geleer, dis ok om te huil. Ek hoef nie skaam te wees nie. Sy het my geleer, dis ok om net 'n mens te wees. Zandri het altyd gefight vir die ander dog, altyd. In elke aspek van haar lewe. Ek onthou hoe sy haar altyd ontferm het oor die mense by die winkel. Altyd gedeel het in hulle swaar en hulle pyn. Die rykes en die beroemdes het nie vir haar getel nie. Die mees kwesbaarste mense is hulle vir wie sy omgegee het. Zandri was 'n steunpilaar vir soveel van haar vriende en familie. Die WhatsApp-boodskappe wat ek die afgelope week ontvang het, die Facebook-messages, die oproepe, die besoeke, elke een is 'n getuienis van hoe geliefd Zandri was. Maar somtyds maak die lewe snaaks draai. Sy het tot op die einde beklei teen die onreg. Sy het beklei teen die wrede siekte wat haar probeer verniel het. Sy het opgestaan vir haarself en vir ons drie kinders. Sy het op die 5de Maart op Facebook gepost en ek haal aan: I am Zandri. Life has challenged me many times, but that isn't going to stop me. Every time I fall, I try to find a way to get back up again. I am a survivor, and I will keep on fighting. Though I have gotten hurt too many times before, I have become so much stronger. Zandri was a kind van die Here. Mekaar waar hy saterdagoggend vir die laaste keer gesien het, was haar Bybel langs haar barbedkassie, getrou in haar geloof in haar God. Zandri, vandag wil ek uit my hart uit vir jou sê, ek is bitter trots op jou. Jy het hart beklei teen die onreg van die lewe. Ek en die kids gaan jou geweldig baie mis. En ons is lief vir jou. Rus sag. Jou pyn en seer is nou verby. Liefde, Maarten. Dankie Maarten. So kosbaar en so diep uit jou hart uit. Reinhard, asseblief. Ek gaan vandag net die gedig wat ek vir my sussie geskryf het weer voorlees. Voetspore. Die hart se klop en dan het weg. 9:55, jy het hard geveg. Ek hoor jou lag terwyl die reën neerdal. Die trane in die oog op die papier neergeval. Die see se sand, die water se blou. Lola Pot. Jou boete is so lief vir jou. God gee my sis 'n groot druk vir my. Dankie, jy het my sis aan die hand gelei. Die rooi van die oë, die traan op die wang. Niks in die wêreld sal jou ooit kan vervang. Jou lag was iets wat ons almal sal onthou. My liewe ou sis, ek is so lief vir jou. Liefde is 'n woord, die woord vir al. Die mensdom in die een woord verval. Die voetspore soms baie, maar soms is dit min. Maar liefde bly die woord, die kern. Sin. Op en af soos die lewe ons lei. Dankie liewe Jesus. Sy was die beste sussie vir my. Die voetspore van jou lê diep binne in my hart.
lig weer op daai arm. Jy was lief om my te dert. Die liefde in die oë sal ek nooit vergeet. Zandri, my ou sis, ek was lief vir jou. Ek hoop jy het dit geweet. Onse vader, die voetspore was moeg. Liewe sis, jy is nou by sy mooiste engele gevoeg. Jerusalem, my sis, die sang van kinders net soos 'n engelekoor. Eendag, my sis, eendag sal ek weer jou stemmetjie hoor. Voetspore maak memories, maar foto's gee dit kleur. Ek is trots op jou, my sis. Jy het tot op die einde probeer. 'N pot vol liefde, koffie bittersoes, soet. Ek mis jou, my sissie. Maar nou moet ek eers groet. Gaan rus nou sag. Jy verdien dit nou. Ek sal hier jou, my liewe sis. Ek sal jou altyd onthou. Sjoeg, dis kosbaar. Dankie, Reinhard. Dis vang hou diep. Baie diep. Andrei. Dis mis daar. Hy is aan. Ja, ek dink dis redelik emosioneel om na Martin en Reinhard te praat. So as daar dalk 'n oomblik van stilte is, verskoon my maar net. Op 4 Januarie 1980 word die mooiste dogtertjie ooit in Klerksdorp gebore. En ons liewe Jesus begin om sy boek met die titel Zandri te skryf. Die volgende stop is Wise Reneke, waar Zandri baie ou boete gehad het, want ons het in die koshuis, die hoërskool koshuis in Swaiser Reneke gebly, en die seuns het verskriklik lekker saam met haar gespeel, want sy was toe, soos enige meisiekind, op haar pragtigste as hulle so 2 jaar oud is. Vir my was die hoogtepunt wanneer ons Sandra hand aan hand oor die treinbrug geloop het, en sy babbelend hele pad van omtrent 1.5 kilometer dorp toe, saam met my gestap het om haar mama te gaan haal, was hy by die bank gewerk het. Daarvandaan nog verder wes, Vryburg toe, was hy op haar kasien op die stoep sit, in Stellestraat 40 en vir haar oupa wag, om haar na haar niggie en haar neefie te vat, op die plaas waar hulle altyd so lekker gejol het. Die reis gaan nog 180 kilometer verder wes, na die toe, klein dorpie Katoe, met sy prachtige kameelbome en sy prachtige golfbaan. En daar net dus kan die Kalahari draai die reis 800 kilometer oos na die Newcastle in Noord-Natal. Daar gaan Zandri skool toe by Laerskool Hatton Park en is hy lid van die eerste baie wat later baie bekende trompoppies geword het. En sy gaan na hoërskool Newcastle. Daarvandaan gaan swat sy skoonheidsterapie waar sy die jongman Martin Smith ontmoet. 31 Januarie 2004 trou hulle en vestig hulle later in Bronkhorstspruit. 3 pragtige kinders, Madri, Luzay en Marnus, word uit die huwelik gebore tot die tragiese dag van 15 Maart 2022 om 22:05 toe die liewe Vader die slot geskryf en die pen neergesit het. Jy sal nou agterkom om hoekom ek hierdie memory lyn gevat het, en dominee, dit het so gelyk of ek en jy gekorrespondeer het, want ons almal het memory lyn iewers in ons. Ek het net vir my vrou gevra as ek my bietjie beduie waar my mic is, so as ek vir haar kyk dan is dit net om te weet waar of ek daar praat in die mikrofoon of wat dit is. Bedankings uit die hart van die saak eerste aan ons liewe Vader wat vir Zandri vir 42 jaar, 2 maande en 11 dae aan ons geleen het. Ek
Ek wil ook vir hom dankie sê vir die wonderlikste week in my lewe. In Januarie 2022 wat ek intens alleen by Zandrie kon kuier vir 'n hele week. Maar in hierdie boek die titel Zandrie uit die aardvleessaak was daar baie rolspelers wat hierdie reis meegemaak het. Party mense dalk net 'n woord, party mense dalk net 'n sin, party mense 'n paragraaf, ander 'n hoofstuk en dan sekere mense baie hoofstukke en soos haar ma en ek al die hoofstukke. Meer spesifiek wil ek baie dankie sê aan die ambulansdienste wat blykbaar baie vinnig opgetree het toe hulle die boodskap Saterdagmôre gekry het. Ek wil dankie sê aan dokter Steyn en die personeel van Wilgers Hospitaal. En Reinhard, terwyl ons hiernatoe gery het, het hy vir ons vertel hoe fantasties daardie mense na hulle gekyk het, glad nie omgegee het vir besoekure nie. Hulle kon die hele tyd daar wees wat hy ook probeer het sover hy kon. Hulle broodjies aangedra het en hulle absoluut net op die hande gedra het en ons wil vir hulle baie dankie sê daarvoor. DNM begrafnisdienste wat van die begin af saamgewerk het, Martin, vir jou reëling saam met hulle. Ons waardeer dit opreg en ons sien vandag ook die professionele manier wat hulle alles doen. Dominee, baie dankie vir jou boodskap. Dis wat ek sê, ons het so saam en dit is die seer kant, ons almal het vrae gehad wat ons hiernatoe gery het, maar die lekker kant is as memories wat ons kan deel. Tandi en Pretty, ek het nie vir Pretty gesien nie, maar ek het vir Tandi gesien. Baie dankie wat julle vir Zandrie in die lewe gedoen het, en veral Tandi, Gogo, baie dankie vir wat jy vir die kinders gedoen het, wat jy nog vir hulle doen. Ons waardeer dit reg en jy weet dit. Isel en Andrei, wat die slideshow wat ons net hierna gaan kyk gemaak het, baie dankie. Dan Marnay, Bella en Teens, amper die daakhorses, het hulle nie altyd gesien nie, maar as daar 'n probleem was, kon Zandrie altyd vir Marnay of vir Bella vra om by haar te kom slaap, of vir Teens bel om toe kom help met 'n boer of 'n wat ook al, of 'n ding wat hy moet ronddryf haar, en ons wil vir julle baie dankie sê. Maar nee, baie dankie dan ook vir die pragtige blomme. Ons het geweet dit gaan pragtig wees, maar jy het ons verwagtinge oortref. Dan in die Smith familie, Henk, Elise, Wakkie, Sonja, baie dankie vir die liefde en die vol lewe wat julle vir Zandrie gegee het. Ons waardeer dit opreg. Martin en die Kiddies, vir al julle liefde, vir jou oop hand en jou oop hart. Partykeer was jou hand te oop, maar Zandrie het dit geniet, het gehelp dat Zandrie 'n vol lewe kon lei. Julle drietjies, dankie vir al die liefde wat julle vir mama gegee het. Sy was baie lief vir julle. En ons het daai week bitter baie daaroor gepraat. En dit is minste iets wat julle vir altyd saam met julle kan dra, is dat julle mama vir julle seker die liefste was wat 'n mama ooit vir kinders kan wees. Mattie en Renet, ek wil eerste vir julle sê baie dankie vir die oom en tannie wat julle eintlik veronderstel is om te wees, maar vir die vriend, die pel wat julle vir Zandrie was, maar wat julle veral vir Reinhard is. En vir die bystand wat julle die laaste ruk vir hom gegee het. Mattie en Renet en Johan Kienig was die hele tyd basies saam met Reinhard in hierdie laaste regtig harde ure wat hulle langs die bed moes sit om amper te wag vir die laaste hartklop om verby te gaan. En ek sê vir julle baie dankie. Reinhard, maar ek kan net sê, ek is trots op jou, my sê. Ek is
Ek is so, so trots op jou. En so, so lief jou. Baie dankie vir wat jy vir jou sussie gedoen het. Dit was regtig iets om te aanskou en te beleef. En dan laaste Loma, baie dankie vir die ma en vir die vriendin wat jy deur al die jare vir ons kind was. Ek weet jy gaan dit seker die meeste van almal mis en ek weet van die elke dag is dit 2 en 3 oproepe wat julle twee met mekaar gepraat het. Dat jy dit amper gevoel of het moedswillig is as ek daar is, laat sy jou opbel en weer met jou praat en goed en bietjie tyd weg van my afvat. Maar ek weet jy het verskriklike band gehad en ek wil vir jou baie, baie dankie sê vir alles wat jy vir ons kind gedoen het. Waardeer dit opreg. Mense, dis nie 'n vol boekie nie, ek is amper klaar. Nou moet papa groet. En papa gaan ook baie vrae vra. Die 3 woordjies nooit weer nie, is seker in 'n begrafniskontekst seker van die seerste woorde om te kan indink. Nooit weer gaan ons Sandri sien nie. Nooit weer gaan ons haar lag hoor nie. Nooit weer gaan ons haar kan vasdruk nie. En dan die hoekom my kind? Hoekom nou? En dis hier waar ek en Dominie lyk het my met mekaar gesels sit sonder dat ons dit geweet het. Papa gaan jou verskriklik baie mis. Ek sal altyd oneindig lief vir jou wees. Maar gelukkig het die Here my nie noodwendig 'n baie groot computer gegee nie. Maar hy het my 'n groot Sandri file laat opbou. En weet ek het ek die voorreg wanneer ek so baie verlang dat ek op daai file kan gaan klik en weer die hele memory lane kan oopmaak en besluit wil ek oor Swaizer se brug loop, wil ek in Katoose kameelbome gaan speel of wil ek hier by die huis in Bronkhorstspruit of selfs daar by die dam weer met jou sit en gesels en lag. En weet hoe ek en jy oma Anna se sop gemaak het en rondom dit klomp storietjies oor die familie gesels het en goed en hoe jy dit geniet het. Laaste sinnetjie is in vrede my meisiekind. Ons almal gaan jou baie baie mis. Dankie. Baie dankie Andrei. Ek sal as ons nou by die brug stap en in die skoolgronde van die hoërskool stap, sal my kinders in Londen, want my kind is daar dokter, sal ek altyd aan Sandri dink. Want dis wat Memory sal nou doen. Hy vat jou en hy kom sê vir jou, my lewe is ryk gemaak deur jy wat in my lewe voetspore getrap het. En mag ons dalk in mekaar se lewens ook so voetspore trap. Goed wat ons kan koester en kan vashou. Ek wil julle nou op reis vat, ook so deur Sandri, en mag julle so saam met die familie ook haar voetspore kom beleef. Some reason.
So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting, keep on building lies that you make up for all that you lack. It don't make no dat ons elkeen net gaan opstaan en dat ons dan ook gaan ontdek dat as die Here sê ek is jou herder, dan kom sê ek loop ook saam met jou hier weg. Om jou nie te los nie. Om te sê ek ken jou pyn, ek ken jou seer, maar ek gaan jou nie los nie. Want ek bly 'n getroue en 'n genadige God. En as 'n mens dan ook so op 'n manier kom sê tot ziens, dan kan ek nou so bietjie van Zandri se kant af kom sê dankie vir julle. Dankie vir julle wat voetspore in my lewe kom trap het. Dit sê ek namens Zandri. Want julle het al wêreld geword. En dis iets wat mens nie kan vergeet nie. Vir elkeen van julle wat in Zandri se lewe voetspore getrap het, baie baie dankie. Dit maak 'n lewe vol, dit maak 'n lewe ryk. Dit lyk my aan dat dit reg gekry dat ons 'n kers het. Ek gaan so reël dat ek vra dat die familie gaan kom om net so by wyse van spreuke die kersie dood te blaas, want ons weet Zandri leef. Sy is nie weg nie. Sy is net by ons nie. Sy is op 'n ander plek. Maar simbolies wil ons kom groet. Wil jy? Jy mag. Kom sê iets asseblief. Daar is ek, kom ons maak 'n goeie lewendig vir jou. Mense, ek is baie jammer dat ek altyd 'n fout maak. Maar dit sal onregverdig wees as ek nie vir Bepsi sê wat my absoluut altyd ondersteun en altyd daar vir my is. Maar veral vir Eben wat die pad saam met Loma gestap het en vir al die pad wat Eben saam met Loma nou gaan stap, wil ek vir jou sê baie dankie. Maar baie dankie wat jy vir Zandri gedoen het, maar baie dankie vir die ondersteuning wat jy vir hom gaan gee. Waardeer dit hoor. Dit is lekker as 'n mens nog steeds tyd het om dit vir mekaar te kan sê. Ek wil so reël dat as ons klaar die kersie uitgeblaas is, blaas het en ek die seën uitgespreek het, wil ek tog vir ons kykers sê, julle moet asseblief net bly kyk
Ons gaan allemaal uitbeweeg na die lijkswaartoe waar ons op 'n ander manier ook vir Zandri gaan kom groet. So vir al ons kykers wat nou ook van ver af kyk, is lekker dat ons hierdie oomblik ook met julle kan deel. As dit seer al, as dit swaar, moet nie weggaan nie. Ons gaan net buite weer voort met ons verrigtinge. Ek vra nou dat die familie, Martin, julle en die kinders, ouers, kom ons blaas so net simbolies Zandri se kersie uit.
een speciale manier van om groet het julle te belonen, wat in 42 kom uittel, wat iets symbolisch kom sê van, ons groet iemand redig in die vleer van haar lewe. Ons groet ook iemand wat sê, ek geloof. En kreeg ek in jy geleentheid om ook so saam met Zander in die geest, maar ook saam met die kerk van die eeuwen, te sê, ek geloof in God, die Vader, die almachtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, die enige gebore Seun, onze Here, wat ontvanger is van die Heilige Geest, gebore is in die maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk. Ek glo in die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en in 'n ewige lewe. En is juist omdat ons sê, ek glo, kan ons nou mooi ook op hierdie manier kom sê, al wederzien, tot ons mekaar weer sien. Want dis hoe gelowig is mekaar groet. Al is Zandri nie by ons nie, kan ons vandag vaak kom sê, tot ons jou weer sien, omdat ons glo. Ek wil nou geleentheid gee op 'n wyse van 'n blommetjie, afskeid te neem van Zandri, jylle hou jylle ballonne vas, net nou as Paul weggery het, na die gebed, dan gaan ons die ballonne laat gaan. Dis geleentheid vir die groet op 'n spesiale manier met 'n blommetjie, familie as ek nie eerste.
enig iemand, julle is welkom. Vader, daar is soveel goed wat ons vir u wil sê, wil vra, met u oor wil gesels. En toch kom ons vandag om te sê, Here, u ken ons hart, u ken ons koppe, u ken ons gedagtes, u weet al lang voor ons het dink, u weet wat ons voel, nog voor ons het kan sê. Vandag wil ons net sê, Here, kom lees ons, en wees in die God, wat ook ons herder word, om vir ons te kom gee wat ons nodig het. Dat ons om ten spuite van een seer en een zwaarnis leg, kan sê, ek kom niks kort nie, want u voorsien. Dit is my gebed, dat u vir elkeen sal voorsien, na die behoefte van elkeen, en dat u vir ons sal kom seën, met alles wat ons nodig het. Ook vir môre, en vir die dag, en die dag, dag, dag. Ons groet vir Zandri, en dankie dat sy ons lewe kom verryk. Dankie dat ons haar kan groet, met die wete ons gee aan vir iemand baie wete. Ons gee aan vir die. Dankie dat sy die vrede in u kom vind. Gee ook vir ons vrede. Ons bid dit in Jesus se naam. Als de leentijd om ons speciaal te gelukken, 240 van 100, en dan speciaal aan het aan het doen. En dan kan het van ons.